lees, dis 'n woord van hoop, want dis net goeie nuus. En Christen nou gesê, wil ek ook net sê, die Here beplan vir ons goeie goeders en 'n lang lewe. So in lengte van dae, soos wat hy nou vir Mani gesê, moet ons skiet vir 120 jaar. Want dis wat die woord sê. So hierdie laat ons moet vroeg doodgaan, is nie deel van God se plan nie. Kom ons bid saam. Vader, ons kan nie anders net as ons oor die gesels of oor die dink of met die tyd spandeer om net opgewonde te wees. Here, om in rus in te gaan en net so te weet dat U is in beheer. Om net te weet dat niks shake U nie. En U plan vir ons is net liefde. Here, en uit dit uit kom al die res. Kom hoop en geloof en die dinge waarmee ons besig is elke dag. En ek vra vir U vanoggend, Heilige Gees, dankie dat U saam met ons hier so is en dat U woord sal uitgaan vandag. En dat die vesting sal breek en bronsdeure sal oopmaak en ystertralies stukkend breek. En ons wys van geheime dinge wat in die donker weggesteek is van die wêreld. Ons prys U vir dit, want dis wat U wil hê vir ons. U wil hê ons moet in die supernatural leef en dankie daarvoor. Bid vir elkeen se hart vanoggend dat die saad wat hulle gaan kry, dat dit op goeie grond sal val, dat dit sal groei en vrug sal dra. En dat U woord nie leeg kan terugkeer nie. Dankie Here dat U woord nie leeg kan terugkeer nie. Dat dit moet bereik waarvoor dit gestuur is. Ons eer U net daarvoor. In Jesus se naam. Amen. Wie vertrou die Here vir 'n deurbraak? Joh, lekker man, ek bly. Doch ek gaan net met myself praat vandag. Here, ons dien 'n bonatuurlike God. En hy wil bonatuurlike dinge in ons lewe laat gebeur. Ek dink dit gaan rof daar buite. Ons weet dit. Ons sien dit. Ek sien die hoofopskrif toe vandag kry op die rapport is myne gaan toemaak. Ek dink ons almal sien dit dalk in ons omstandighede. Maar ek wil vandag vir julle kom sê, God is in beheer. Daai deurbraak waarvoor jy hom vertrou, hou net aan vertrou. Want baie keer gebeur dit, dat ons 'n woord van God kry, en dan sien ons dit nie dadelik gebeur nie. Dan staan ons in geloof, maar dan sien ons dit nie gebeur nie. Maar dan Jakobus staan daar, julle moet die vyand teëstaan, en julle moet standvastig wees in julle geloof. Ek self het woord al net soos julle, maar weet, julle ken nou al my manier. Ek kan nie oor julle lewens praat nie, ek kan net oor my lewe praat. En mag dit iets vir jou ook om gee vandag. Ons het al baie woord gekry. Ek het al baie woord gekry. Van die woord het al waar geword. En van dit is al jare en dit het nog nie waar geword. En dan kan jy begin twyfel en wonder. Eerstens, het ek reg gehoor? Was dit nie dalk my vlees gewees nie? Of hoe lank moet ek nog aanhou? Maar weet julle wat, ek gaan 'n paar voorbeelde vandag vir julle gebruik uit die woord uit. Daarteen kan ons nie stry nie. Want God se woord is net waar. Selfs Paulus, die ou wat die grootste gedeelte van die Nuwe Testament geskryf het ook baie keer vrae gehad. Ek gaan begin daar, die eerste slide is in Engels, die Amplified. Hy sê dit net soveel anderster en duideliker as die res van die ander vertalings. Het staan aan 2 Korintiërs 4 vers 8. So lees saam met my daarso. We are hedged in, pressed on every side, troubled and oppressed in every way. Aan alle kante is ons onderdruk. Maar weet jy wat, in Afrikaans staan daar, ons is nie te neergedruk nie.
but not cramped or crushed. Want ons kan nie cramped or crushed wees as die God van die heelal ons Pa is. Hy is so in beheer, dat niks shake hom nie. Ek wil net vandag julle terugvat, ek gaan onthou julle daai storie waar Jesus die 5000, net daar was 5000 man en vrouens en kinders, so daar was seker 15 tot 20.000 mense gewees. En sy disippels het by hom gekom en gesê, daar's nie, wat moet ons doen, hierdie ouens is honger. Stuur hulle weg. Maar hy het gesê, nee, kom ons gee vir hulle kos. Ons ken almal daai storie. En net na dit, toe sê hy vir sy disippels, ek gaan nou eers die berg op, ek gaan 'n bietjie tyd met die Vader spandeer. Gaan julle so lank oor na die ander kant van die see toe, na Galilea toe. En dit was so 6 myl, 10 kilometer omtrent. Wat hierdie manne met hulle bote, en ons moet net verstaan dat daai mense bote is nie hierdie skepe wat ons vandag ken nie. Dit was 'n seilboot gewees. Die diepte van die boot is nie soos wat ons vandag ken nie. En toe kom daar 'n storm op. So hy het hulle woord gegee en gesê, gaan oor, ek kry julle aan die ander kant. Dit was sy woord. En as God 'n woord gee, moet hulle elke woord af. Ons moet dit nie in die middel probeer afkap of net die middel onthou nie. As hy 'n woord gee, is dit die woord wat hy gee. En die woord sê, dit kan nie leeg terugkeer. Dit moet bereik waarvoor dit gestuur is. En toe kom die storm. En dis chaos. Die ouens raak bang, hulle boot raak vol water. En toe Jesus mos op 'n kol, onthou, toe sit al 4 uur die oggend omtrent, so hierdie manne het al 'n rukkie geroei en gesapper in hierdie storm. En toe kom Jesus en hy loop op die water. Julle ken die storie, nee? En hy is eintlik op pad om verby hulle te loop. Dit staan daar. Hoekom? Want vir hom was dit nie 'n probleem gewees nie. Want hy het 'n woord gegee en die woord was, ek kry julle aan die oorkant. Hy het geweet wat gaan gebeur. Hy het geweet hierdie is net 'n storm. So ek wil vandag vir jou kom sê wat die woord sê. God is walking on top of your problems, on top of your storms, on top of your situations, your circumstances. Hoor jy dit? Hy loop boop. Hy's alright met dit. As die myn gaan toemaak, of dit lyk of jou besigheid bankrot gaan speel, God is in beheer, hy loop bo oor dit, dit pla hom nie eers. En toe die disippels moes te roep hulle op. Toe sê hy, Jesus, jy kan nie net hier verby gaan nie, ons is besig om dood te gaan. Vir hom was dit nie 'n probleem nie. En toe, wat doen Petrus? Hy sê, kan ek na hier toe kom? En hy sê, maar kom na my toe. Hy het weer woord vir hom gegee. En Petrus klim toe uit die boot uit. En ek sê nou vir jou, sy pelle, die ander disippels het gedink hy is mal. Maar die boot was besig om te sink. Daar was net soveel water in die boot as buite die boot. Maar omdat hy woord gehad het hy besluit, maar wat staf dit, ek gaan uit die boot uitklim. En hy het na Jesus toe geloop. En toe ewe skielik toe begin hy weer na sy omstandighede kyk, na die storms. Maar ek sê nou vir jou, of daar nou storm was of nie, is onmoontlik om op water te loop. So sy omstandighede het hom nie toe laat sink nie. Onthou julle toe Petrus begin sink. Hy het nie die God se volle woord gevat, maar dankie tog weer eens vir Jesus se liefde en genade. Toe vat Jesus sy hand en hy red hom. En dis wat God met ons wil doen. Maak nie saak of jy oppressed of gedruk het van wat se kant. Of dit in jou huwelik is, of dit met werksomstandighede is, of dit met verhoudings is, of dit met siekte is, of dit met finansies is. Daai goed kan alles op een slag druk, maar dit sal jou nie crash as jy net aan God vashou. As jy net na hom kyk, net dink wat is sy woord en sy belofte vir jou. Want elkeen van julle wat hier so sit, het woord en beloftes. OK? En as jy nie het nie, is die duisende in die woord, gaan kry dit dan vir jou. Hoe kan ek aangaan? We suffer embarrassment and are perplexed and unable to find a way out, but not driven to despair. We are pursued, persecuted and hard-driven, but not deserted. We are struck down to the ground, but never struck out and destroyed. Paulus het iets verstaan. Daar was geen ou nog ooit gewees wat soveel lyding moes deurgegaan het, soos wat hy moes, behalwe Jesus. Want daai ou het net nie einde gehad. En wat is die woorde wat hy sê? Hy sê om te lewe is Christus,
om dood te gaan is vir my 'n wins. Dis ou wat 'n ander mindset gehad het. Om bring hy lei die mense na Jesus toe, dan sê die ouens, hulle gaan hom in die tronk gooi. Dan sê hy great. Dan gooi hulle hom in die tronk, dan red hy die ouens daar, die hele gevangenis, dan sê hulle, nee, dit werk nie. Kom ons gooi hom weer uit. Dan sê hy great. Sê hulle gaan hom doodmaak, dan sê hy awesome. Dis eintlik waar ek wil wees. Maar hier sê hy, self daar, Paulus, daai ou, wat al hierdie great goeders gedoen het, wat altyd so positief was, wat hulle net nie kon op 'n manier vaspen nie. Hoor wat sê hy? Unable to find a way out. Daar was net nie vir my weg uit gewees. Party, julle sit hierso, ek staan ook daar hierso, nie dalk nie, en ek kan net nie die way out sien in sekere goeders. Maar hoor wat sê hy? Hy sê nie, daar is nie a way out nie. Hy sê, it's unable to find a way out. Dan weet jy, wie is die way out? Ons ken daai skrif, ek spring nou sommer 2 slides. Van Johannes, ek dink is 14 vers 6, staan daar, I am the way. Vir Petrus, wie was die way? Jesus was the way. Jesus het hom gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Jesus answered, I am the way. Sien julle wat het Paulus, wat sy godsvisie het hy gehad? Hy het gesê, hoorie, ek sien nie 'n weg. Maar hy het nie gesê, daar is nie 'n weg. Ek wil vandag vir julle sê, en wat maak nie saak wat se omstandighede is nie. Daar is 'n weg. Christo kan jy dalk 1 slide teruggaan. Daai skrif in Jesaja 43 staan daar, maar moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stil staan. En ek wil net gou stop daar. Dit is verskriklik belangrik dat ons verseker aan die vroeëre dinge dink. Want dis wat aan die goeie vroeëre dinge, die deurbrake wat jy reeds gekry het. Die stories van die Bybel, dat ons in dit sal vashou. En daar kan ons sien hoe het God elke keer deurgekom. As ons dink ons is op plekke wat dit onmoontlik lyk. Julle dan vat nie die woord nie. Dan het ons eintlik dink ek. En ek sê dit met respek, want ek weet nie waar sit jy nie. Het ons eintlik nog niks gesien. Het ons nog nie beleef wat daai ouens beleef het. Maar weet nie wat ons het. Maar elke keer as dit hopeloos gelyk het, as dit onmoontlik gelyk het, dan het God gekom en hy het 'n deurbraak gegee vir hom. Hy het die hek oopgemaak. So moenie net aan die vroeëre dinge dink nie, maar dit is belangrik om aan die vroeëre dinge te dink. Maar kyk hoekom sê God dit. Hy sê eintlik in 'n ander vertaling, vergeet wat ek in die verlede gedoen het. Dis niks in vergelyking met wat ek nog gaan doen. Gee dit nie hoop nie, dis dit gee my baie hoop. Dit maak my so excited. Want daar het al huge goed in my lewe gebeur. Daar het al groot goeders in jou lewe gebeur. Of nie. Praat ek nonsens. Hoeveel keer het God nie al vir jou deurgekom? Vir julle. Dion Karen, oom Manuel, Johanne, noem dit, ek kan julle almal so deurgaan. As dat dit nie so is nie, dan moet jy nou vir my sê, dan moet ek nou stop. Dan kan julle my reg help. Maar God sê vandag vir jou, vergeet wat ek in die verlede gedoen het. Dis niks in vergelyking met wat ek nog gaan doen. Dan sê ek, Here, maar ek is in hierdie woestyn. Hier's nie kos nie, hier's nie water nie. Here, ek staan voor hierdie deur. Hulle sê, regtig, by ons, glo julle. Dit lyk al af en toe 12 maande of ons besigheid bankrot is. Genuine. Maar God het my woord teruggegee 6-7 jaar terug. Maak jou tentseile groter. Jy ken daai skrif, maak jou tenttoue langer, staan nie dieper in die penne, want jy moet uitbrei na links en regs. En dan staan daar en jy sal nie verlees staan nie. Ons het van 8 mense na 200 mense gegroei. En ek vertel dit nie dat jy moet sê, wow, en daar is ouens wat baie groot besighede is dit. God sê vir my, moenie vergeet wat ek in die verlede gedoen het. Julle wat tot vandag toe kom ons nog al lyk dit, of ons elke dag bankrot is. Betaal ons nog in salaris elke einde van die maand. Want God sê, ek sal in die woestyn vooruit gaan, en ek sal riviere gee.
Hy sê, ek sal daar waar dit 'n wildernis lyk vir jou. Jy kan niks sien in 'n wildernis. Kan jy nie sien nie, want daar's nie 'n pad. As jy die Amazone gaan kyk, daar's net nie 'n wy nie. Die plante is so dig. Dan sê die Here, ek sal vooruit gaan en vir jou 'n pad maak. Want wie is die wy? Jesus is die wy. So ek sê vandag vir jou. God sê dit vir jou, vir my. Kom ons staan op. En ons hou weer vas in die beloftes wat hy vir ons gegee het. Want wie is hy? Dat dit shape hom nie. Shape hom nie. Weet julle wat, ons gaan in hierdie tye wat ander die banktaak sê ons is van krop, gaan ons uitbrei. Ons gaan nog 'n tak oopmaak. En nog een. Want dis die woord wat God sê. En ek gaan nie iewerste, moenie waar God 'n komma gesit het, 'n punt sit. Ek sê vandag vir julle, vir die kinders van God is 'n tyd van skudding. Dis nie net ek wat dit sê. Gaan praat met, en ek praat net maar van besigheidsman. Gaan praat met die grootste God besigheidsman. Die nulle verskil net, maar almal word geskud. Want God is besig om ons skoon te skud. Want ons is op pad na sy glorie daartoe, na sy heerlikheid toe. En hy wil hierdie krap uit ons uitkry. Greediness. Kom ek maak jou eers skoon van dit. Dat as jy gaan begin, onthou ek praat met jy, geld is die varke Here, dis nie hoor. So dis nie, dit geld touch almal. Hoor julle, almal is nie dalk altyd siek nie, of almal het nie altyd huweliksprobleme nie, of almal is nie, maar geld raak almal. So dis hoekom ek daai voorbeeld gebruik van geld. Okay. En ons werk maar aan besigheid, as jy mag geld. As Erika uit Constance sy met jou oor kinders en huishouding praat, want dis waar haar lewe gaan. En haar man. Wat het my punt verwerk? Nou, ek staan aan die woord, I will bring you in remembrance. What? I will bring you in remembrance. Ek wil vandag vir jou sê, ja, dit was wat ek, moenie 'n komma, waar God 'n komma gesit het, 'n punt gaan sit. Hy het sekere woord, en hy bedoel elke woord van die woord, wat hy gee. Hier is 'n verhaal, van 2 Konings, julle moet dit gaan lees. 2 Konings 6 en 7. Ja, ek moet net gou voor ek hierdie vertel. God het vir elkeen van julle iets gesê, maak nie saak oor wat dit is, nie wat oor jou besigheid is, of het oor jou huwelik is, of het weer oor jou verhouding is, of oor jou boerdery, of maak nie wat dit ook is. En baie keer dan sê ons, Here, maar ons moet eers sien, dan sal ons. Is dit nie so nie? Here, ek sal 'n nuwe tak gaan oopmaak, as ek die geld het vir dit, of die meubels, of die personeel. Weet wat, ek wil vandag vir jou weer kom sê wat die woord sê. Die woord sê, God se voorsiening is daar. Daar's hy een storie wat, ek is Elisa, Elia, hy het gegaan, God het vir hom woord gegee, om na die koning toe te gaan, die vyandige koning. Maar dit vat met die guts, net voor dit, het hulle al die profete geroep, het hulle al die God profete doodgemaak, almal, en net daarna gee God vir, kom ons sê nou maar Elisa woord, dit is Elisa, en hy sê, gaan sê vir die koning, daar gaan hongersnood kom, daar almal is nou net dood, en hier gaan Elia, en hy gaan sê dit, God het nie vir hom gesê, jy gaan nie doodgemaak word, hy het net gesê, gaan gee die woord, en hy die woord gaan gee, en hulle het hom toe nie doodgemaak nie, net daarna, toe sê God vir hom, die hongersnood, jy die hongersnood geroep, dit gaan nou so wees, gaan nou na die kritspruit toe, daar sal water wees vir jou, en die kraaie sal daar vir jou sal vir jou, in die oggend vir jou vleis en brood bring, en in die aande sal hulle vir jou vleis en brood bring. Hy het gegaan waar die voorsiening was. Die Amerikaanse voetbal, julle ken dit, nee? Die ontvanger, waartoe hardloop hy? Hy hardloop waar die bal gaan land. Hy het nie die bal. Hy moet hardloop, daai ou gooi daai bal. En dan lê daai bal check, en dan gaan hy en dan kry hy hom. Vir jou voorsiening is daar waar God jou naartoe stuur. Dis nie hier altyd. Want God is 'n God van geloof. Hy wil hê ons moet opereer in geloof, want anders het ons hom nie nodig nie. Nou gaan ek terug na die volgende storie toe nie. So ek wil net eintlik daai as 'n side note gee.
God se voorsiening is daar waartoe hy jou stuur. Waar is jou daar? Is dit om te sê, ek het nou met my vrou lelik gemaak, dalk ongeduldig gewees oor omstandighede wat ek al, dan moet ek na haar toe gaan, en sê ek is jammer. Dan kry ek iets terug, my voorsiening is daar. Hoor julle, ek dink dit is ook 'n voorbeeld as wat ek gebruik. Maar daar is toch iets wat vir my wag daar, as ek gaan vrede maak. Dis nie hier waar ek nie bly nie. Ok, nou is ons nou my hart stofstype, draai koue rug op mekaar, slaap nou maar deur die aand, wees vies volgende oggend, groet nie regtig nie, gebeur dit nie met julle nie, gebeur met ons. Dit is nog steeds 'n bietjie vrees beteken. Maar as ek gaan, en ek gaan, al wil ek nie altyd nie, en ek gaan sê, want ek weet my voorsiening is daar, ek gaan sê, Jessie man, ek is jammer. Ek is nog steeds vies vir jou, maar ek is soos, ek is dan net 'n bietjie simpel gewees. Of jy was eintlik simpel, maar ek kom sê, ek is jammer. Ons voel ons baie keer so, ons is nooit verkeerd, maar ek is die minste verkeerd. Maar ek sê die beste ek jammer. Sit julle manne ook so? Die vrou sukkel daar, my man aangeval. Seker maar wat ons nooit verkeerd is. Dan kry ek iets terug daar. Ek kry weer joy, ek kry weer peace. En so kan ek aangaan, dit gaan dan nog lekkerder goed as later. Hoor julle? Daar sit iets in elkeen van julle, wat God vandag vir jou, ek weet, hy sê dit vir my ook, staan op, gaan doen iets, wat het ook al is. Hierdie volgende verhaal, gaan lees dit in 2 Konings 6 en 7, dit het my lewe kom change die afgelope paar maande. Ben-Hadad was die koning van Aram, van die Arameërs, bad ou gewees. En hy besluit toe weer, wat hy gaan Samaria omsirkel, met sy hele leer, duisende. Nie een van die Israeliete kon uitkom nie. Die Samaritane, die Samaria-ouens kon nie uitkom nie. Daar breek toe hongersnood uit in Samaria. Dat jy diere afskeiding, duiwe mis, dit staan daar, hulle het 'n donkie kop, dink ek vir 11 kilogram silwer gekoop, of so iets. En silwer was verskriklik baie werd, het was meer werd as goud daai tyd. Jy het dat 10 of weet nie hoeveel gram duiwe mis gekoop met silwer. Hulle het mekaar se kinders begin opneem. Hulle het gesê, kom ons maak 'n deal. Karen, ek en jy maak 'n deal, jy en Erika, ons eet vandag jou kind, ons kook hom, môre kan ons my kind eet. Dan doen hulle dit. Dan eet ons Karen se kind, wat is jou naam? Riekert. Dit klink verskriklik, maar dis wat gebeur het daai tyd. Dan eet ons Riekert, ons kook hom vandag, môre as ons 'n Nandi moet eet, ons dogtertjie, dan sê ons sorry, nie ons gaan nie. Dis hoe dit gegaan het. En daar 4 melaatse ouens by die poort gelê van die stad. En hierdie melaatse ouens lê daar, hulle is besig om dood te gaan. En hulle sê vir mekaar, hulle kyk mekaar so, hulle sê, wat is so choppers? As ons hier gaan bly lê, gaan ons dood gaan. Ons kan of hier bly lê, of ons kan in die stad ingaan. Maar hulle besef, weet jy wat, ons is nog, ons dags melaats, maar ons is nie stupid nie. Daar gaan ons ook doodgaan. En daar is die kos. Of, ons kan na die Arameërs toe gaan, die soldate, na hulle kamp toe, en ons kan daar kos kry daar, en leef, of ons kan doodgaan. So hulle besluit te weet dat dit is hulle beste shot hierdie. En hulle staan op, en hulle gaan na die Arameërs kamp toe. En in daai tyd, net omdat hulle in geloof geopereer het, hulle het dalk nie eens besef. Ek wil vandag vir jou sê, ek gaan nou terugkom na die storie toe. God kan eerder 'n fout wat jy maak uit geloof uit, kan hy bless, nee, as wat jy net niks aan sit. Besluit vandag in elkeen van jou se lewe, is daar, ek weet dit, want dit sal nooit ophou nie. Is daar iets wat God op jou hart trek, of verlang? Of dit is om vir siekes te gaan bid en die hande op te gaan lê, of dit is om 'n nuwe besigheid venture aan te pak, of dit is om jou huwelik te red, of wat ook al. Jy het keuses. Jy kan bly aangaan soos wat jy aangaan. Nee? Ek sê nou vir jou dat jy gaan doodgaan. Of jou huwelik gaan doodgaan, of jou whatever, jou besigheid gaan doodgaan. Of jy kan teruggaan na jou old ways toe. Daar's hongersnood en jy gaan in elk geval doodgaan.
Of jy kan sê, nee, wie wat, ek gaan soos Petrus wees. Die boot is in elk geval besig om te sink. Ek klim uit die boot uit en ek loop op die water. Dis die enigste ou na Jesus wat nog ooit op water geloop het. Hy kan nie sê al het hy gaan sink net 'n paar tree later. Want God wil jou bless. Hy wil hê, maar hy kan net opereis as ons in geloof operei. Nou as jy begin stap so toe, terwyl hulle so toe stap na die kamp toe. Toe laat God 'n gedruis, maak God geluide. Dat dit klink so soldate, strydwaans, perde. En hierdie Arameëse ouens hoor hierdie leer wat na hulle toe aankom. En hulle dog, wow, of die Israeliese ou het die Hetitiese koning gaan omkoop of geld gegee en die Egiptenare en hy het hulle gaan hier en hierdie ouens is na ons toe pad. Daar was nie een ou na hulle toe pad nie, daar was 4 melaatses na hulle toe pad. En hierdie ouens begin opspring en hardloop, hierdie Arameërs, almal weg. En hierdie 4 melaatse ouens kom by hierdie kamp aan en hulle sê, wow, ons gaan by die eerste tente en hier kry hulle kos. Hulle kry goud, hulle kry silwer, hulle kry klere. Hulle kon nou nie glo. Ek sê nou vir jou, as jy in geloof gaan begin opleid, gaan jy hoor nie glo. Want God is nie God wat die onmoontlike moontlik maak. Wat moet ons doen? Altyd liefde. Ek is nie 'n geloofsou of ek bedoel, liefde is eerste alles, nie? Wat jy ook al doen, moet jy liefde hê. As jy in 5 gaan operei, gaan jy nie dit sien. Want ons bind God se hande vas as ons nie in geloof operei. En jy moet op die speelveld kom. Partykeer moet jy bedaar en erken dat ek God is en net sit. Want hy sal nie laat jy vir altyd bly sit. Hy sal iewers vir jou sê, hey, staan op. Gaan try die onmoontlike. Al lyk dit vir jou hoe onmoontlik. Nou, 4 melaatse ouens gaan toe en hulle vat daai goed en hulle begrawe dit. Hulle gaan na die tweede tent toe. Hulle kry nog kos, nog goud, nog silwer, nog klere. Daar's nie 'n siel in sin nie. En hulle gaan begrawe dit ook. En ewe skielik besef hulle, maar dit wat hulle nou doen is nie heeltemal reg nie. Hulle sê, weet wat, ons kan nie al hierdie goed vir onsself hou. Ons moet dit gaan deel. En hulle gaan terug en hulle gaan stuur die boodskap na die koning toe, van Samaria. Onthou 'n dag voor dit, het hulle mekaar se kinders geëet. Het jy donkiekop vir baie silwer gekoop. Het jy duwe mis met geld gekoop, net om iets te hê om te eet. En hulle gaan gee daai boodskap vir die koning. En daai hele Samaria kry kos, en kry goud en kry silwer, en klere. Het daai ouens enigsins, wat sê daai ding? We are unable to find a way. Maar dis nie te sê daar was nie 'n way nie. By God is daar altyd 'n way. Hoekom? Because Jesus is the way. Vir hulle, vir my, vir jou, in enige situasie wat jy is, enige omstandighede, onthou net een ding, God is in control. He's walking on top of your problems or your circumstances. Hy wag vir hy wil die deurbraak vir jou gee. Maar partykeer is die deurbraak daar, maar ons hou hier op. Ons moet net deurbreek. Ons moet net in geloof opstaan. Soos daai 4 melaatse ouens, net besluit wie wat. As ek hier bly, gaan ek doodgaan. As ek teruggaan, gaan ek doodgaan. Kom ek gaan try die onbekende. Of dit wat my bietjie stretch. As dit jou stretch om te gaan sê, jy's jammer. Dit is simpel, dit is iets kleins wat ek nou vir jou sê, maar dit is so moeilik vir ons. Dan sê ek, is jammer. Maar ons is so bang altyd. Ons word teleurgestel. Weet jy wat, God kan jou nooit. God kan jou nooit teleurgestel. Want hy is net liefde. Nee, Here, maar ek kan nie meer. Nee, jy kan nog. Nee, Here, my huwelik, dis die einde. Dis nie die einde nie. Here, ek kry nie werk nie. Daar is werk.
Here my besigheid maak dit nie. As jy woord het dat jy jou besigheid moet aanhou doen dit. As dit is dat jy moet toemaak, maak hom toe en gaan doen iets anders toe. Moenie 'n komma sit. Moenie 'n punt sit, waar God 'n komma gesit. Ek wil vir julle gou 'n videoklip bewys. Dat hulle dit ook gaan sê van die komma en die punt. Dit het my gebless. Waar dit vir ons soos 'n hopelose situasie lyk. Julle, dis waar God eers begin opruim. Weet jy die 4 malaatses? Ons gaan hoeveel ouens en hoeveel in die Bybel. Die Israeliete voor die Rooi See, Moses, Josua, by Jericho se mure, Dawid voor Goliat. Ons kan aanhou en aanhou. Paulus word gevang. Ek dink weet nie wie was saam met hom nie, Silas of Stefanus of wie. En hy sê, maar kom ons sit hom in die binne sel. Ons maak hulle voete dubbel vas met kettinge. Dat hierdie ons, daar's nie manier dat hierdie ons mag hê. Daar's nie manier dat Paulus hulle ja, daar was nie 'n weg wat hulle kon sien. Daar's nie manier dat jy dit, daar hulle sit 'n spesiale wagte om hulle, die bestes. Wat in hierdie ou? Hy het right vind, hy is nou the kingdom of God, hy weet wie sy God is. Hierdie omstandighede plan nie. Hy begin lofliedere te sing. Hy sing. Hy kook vir die Here, vir die koning. Wat gebeur? God stuur 'n aardbewing. Dit begin skud die aarde. Die breek die draad, die kettinge oop. Die tronkdeure gaan oop. Daar was nie 'n manier dat hulle hoe gesien het. There's no way out. But God will always find a way out. Weet jy wat die awesomeste van my storie? Hulle het nie opgespring en uitgehardloop. Hulle het bly die Here loof en prys. Want hulle het God nie geloof en prys om hulle omstandighede te kon change nie. Hulle het God net geloof en prys vir wie hy is. Hier het laaste tyd baie met my daaroor gepraat. Want as jy deur moeilike tye gaan, kan jy so maklik God begin soek vir deurbrake en dis reg, ons moet dit ook doen. Totdat hy vir my eendag kom sê, deur Erika, hey wat, loof en prys my nie. So ek staan vandag regtig hier, en ek loof en prys God nie. Ek loof en prys hom nie vir 'n deurbraak. Ek het my fokus geskuif na die deurbraak toe. Wie is dit? Is Jesus. Ek is die weg. Jesus het dit self gesê. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. I am the way. Gee dit jou nie hoop nie? God vra nie iets snaaks van ons nie. Het is great dat ons geld gee, ons moet dit gee. Het is great dat ons self gee. Eintlik is saak met dit. Hy soek net jou. Soos jy jou beywer vir die koninkryk van God, so sal ek die res vir jou gee. Dit is sy belofte. Hoor jy? Christus kan skryf daai as ek klaar. The wall at Jericho was an impenetrable force to any army that was trying to overtake the city. Before even dealing with the wall, the attacking troops would have to navigate their way across a 27-foot wide, 9-foot deep pit that lined the outer edges of the city. Then there was the wall itself. 17-foot high, 5-foot thick, pure mass of solid stone. If the attacking army managed to get this far without being shot down by archers, all that was left was to defeat the well-trained Canaanite army that was waiting within. This was the reality for a young leader named Joshua and his ragtag Israelite army. These Israelites, who had seen an entire generation live and die while wandering through the desert, were tired, hungry, and facing what seemed like an impossible task, a hopeless situation. Now, I haven't lived very long, but I've lived long enough to know this, that running into walls is a part of life. And the bigger the wall, the more hopeless the situation can seem. The large walls of sickness,
loss, divorce, addiction, they pop up all around us and they seem impenetrable. And just like the wall at Jericho, these walls rarely stand alone. The walls of our lives are often accompanied by a deep pit of pain, suffering, and despair, and all the while an army of hopelessness attacks us on every side. The question is asked all the time: if God loves us so much and is so powerful, then how could he allow these walls to pop up around me? Now, I don't pretend to have the answer to any of those questions, nor do I pretend to understand just how deep or dark your suffering has been. I simply want to suggest that maybe God does his best work from seemingly hopeless situations. When I read the Bible, I read about people and characters, all who faced seemingly hopeless situations. In fact, I cannot find a single person who walked faithfully with God without first facing a hopeless situation. Adam and Eve ruined paradise by inviting sin and death into a perfect world. A hopeless case. Joseph was betrayed by his brothers for his pride and put in prison. A hopeless case. Moses was cornered on the banks of the Red Sea with the most powerful army in the world breathing down his neck. A hopeless case. Gideon was 300 against 300,000. David stood across the valley from a bloodthirsty giant. Esther was a woman trying to gain a word with a prideful king. Daniel's roommate was a lion. His friends were thrown in an oven. Jonah sucked at his job and got stuck in a whale. Peter was a coward. Paul was imprisoned. The 5,000 had no food. Lazarus was dead. Timothy was too young. Abraham was too old. The youngest son was too stupid. The walls of Jericho were too strong. And Jesus was humiliated, hung on a cross, and buried in a tomb, burying all hopes of the revolution that was hoped for thousands of years. Now everybody was ready to close the book on these stories. The end, game over. But if there's one thing we learn from the scriptures, it's that we can never place a period where God has placed a comma. Because when all other options have been worn out, when circumstances couldn't get worse, when everything else has failed, get ready, because that is exactly where God shows up. Because Joseph became second in command. The Red Sea parted. Gideon won without lifting a weapon. Goliath's head was on a plate. Esther spoke and the king listened. Daniel tamed the lion. The oven felt like room temperature. Nineveh repented. Peter became the rock. Paul rejoiced. 12 basketfuls were left over. Lazarus was just kidding. Timothy built a church. Abraham built a family. The youngest son came home to a party. The walls of Jericho came a-tumbling down. And Jesus Christ pulled off the resurrection, defeating sin and death. And the creation that had been marred so many years ago was now restored for all time. With God, what seems like a hopeless situation is not only possible, it's favorable. Because only God can turn a mess into a message. Only God can turn a trial into a triumph, a test into a testimony, and a victim into a victory. His power is made perfect in weakness. So let us rejoice in our trials and hold unswervingly to the hope we profess, because he who promised is faithful, was faithful, and will always be faithful, no matter how hopeless the situation. So it's said and done, kan ons nie anders stel as om met smiles daar buite te gaan rondloop. Met joy in ons harte. Want ons Pa is die koning. Ons God is in beheer van die heelal. En hy is so in beheer, sodat ons nie kan dink nie. Maar hy sê aan die Gees sê ons, met die
krag wat daar in jou is, kan ek veel meer dinge doen, as wat jy kan dink of droom. Met die krag van God, wat daar in elkeen van ons is. Moses hulle moes deur die Rooi See gegaan het. Joshua hulle moes om die stad gegaan stap het. Daniel moes in die leeukuil gewees het. Hoor julle? Daar het hulle al die voorbeelde vir ons, awesome voorbeelde. Jesus moes aan die kruis gaan het, in die doodryk afgesak het, maar dis nie waar dit gestop het. Hy het my en jou nodig, om sy glorie te laat kom. En ek wil net herinner, want dit het my soveel hoop gegee. Ons is in 'n tyd van skudding, vir God se glorie, vir sy heerlikheid. Dit lê en wag vir ons. Maar ons gaan hom nie dien, want ek gaan hom nie dien, vir daai dag. Ek gaan hom net dien, omdat ek lief is vir hom. En dis wat ek vir jou vandag vra. Ons sal ons fokus miskien 'n bietjie partykeer van die deurbraak wat ons soek af. Ons kyk nie die het ons aan ons kant. Dan sal die deurbraak in elk geval gebeur. Hoe ook al weet ek nie, wanneer weet ek nie, maar dit sal gebeur. Ek gaan bid vir ons, maar ek wil ook as daar enig iemand is wat ons spesifiek voor moet bid. Want met die hande was nou amper almal dink ek. Dan sit reg op, bly ons tot 5:00 vanmiddag hier. Daar is tog net iets om saam te stem. Die woord sê so. Dan doen ons dit. Ok, so as ons klaar nou gebid en julle wil nog saam 'n bietjie chat en saam bid, dan doen ons dit. Dan sit ons mekaar die hande op. En dis wat God gesê. Of dit nou is vir redding, as jy nog nie jou hart vir Jesus gegee het nie, dis die beginpunt van al hierdie goeders. Of vir siekte, of vir enige deurbraak, of enige challenge wat jy het. Want die Heilige Gees is saam met ons is. En net soos daai ouens voor hopelose omstandighede gestaan het, staan elkeen van ons dalk voor hopelose goeders. Maar wow, ons dien 'n God van liefde, van hoop en van geloof. Ok, kom ons bid lekker saam. Here, so, man, is exciting om U te dien, Here, om U as ons pa te hê. Here, U sit nou daar in die heelal, bo op die troon, Vader, Jesus, en U het soveel peace daar, en U het soveel joy daar. Niks kan U ontstel nie, en U sê vir ons, trust and believe in God, trust and believe in me, and don't let your hearts be troubled. Here, U het dit nie vir ons gesê as dit nie moontlik is nie. So ek bid vandag vir elke een hierso. Vir daaroor waar hulle harte getroubled is, of hulle gedagtes mee besig gehou word. Heilige Gees, kom ek en ek dankie vir U strome lewende water, wat nou weer elkeen se gedagtes vloei hierso. Deur ons emosies, deur ons denke, ons wil, tot in ons harte. Here, want U is 'n God van lewe. En dankie dat U sê, ek sal vooruit gaan. En in die wildernis vir jou 'n pad maak. En ek sal in die woestyne vir jou riviere gee, strome lewende water. Dis eer U net, Here. Ons wil U net loof en prys vanoggend. En nie net vanoggend. Later vandag, en as daai eerste reus weer opstaan, of daai eerste challenge kom, of die mure raak net al hoër, Here, dan wil ons juis U net loof en prys. And we want to be cheerful. Altyd, Here. Want Paulus het gesê, wees bly, herhaal, wees bly in elke omstandigheid. Here, ons is bly waar ons vandag hierso sit. Here, nie oor ons omstandighede dalk, nie oor ons challenges, nee, ons is net bly oor U, want U is awesome. U is ons loof, Here, met ons hele wese. Ons prys U naam, ons jubel en juig oor U. Ons gee vir U lofliedere, Here. Want U is ons God, want U is die enigste God. Seën elkeen vandag, Here, wat hier sit,
Dankie vir hierdie woord. Here, dankie want dit het vir my baie beteken vandag weer. Ek weet dit het vir van hulle hopelik almal vandag. Maar Here, ek bid dat ons nie sal toelaat dat die vyand dit kom steel. Maar dat ons dit sal laat wortel skiet en dat ons sal gaan vrug dra daarmee na buite toe. Want Here, in ons gaan nie meer sit by die poort en doodgaan nie. Ons gaan nie meer teruggaan na die ou huis toe nie en doodgaan nie. Nee, Here, want as redding in ons vir ander mense. Ons kan mense red, ons kan volke red, ons kan, ja, Here, die changes wat U vir ons gee, is in ons. Ons prys U naam vir dit. In Jesus se naam, die naam bo elke naam, dit ons dit. And Jesus, You are the way. You are the way. Amen.